Nou ja, kyk net hoeveel hengelaars is nou hier op hierdie oewer. Dit lyk na 'n suksesvolle dag. Maar om dit beter te kan verduidelik, daar sy, het ons vir wat ons nou noem Oom Snorre. Oom Snorre, hoe gaan dit hier vanoggend? Baie baie dankie en dit gaan baie baie goed. Fantasties. Hoor hierso, en jy wat nou so heen en weer stap en die plek gepen het en al die moeite gedoen het vir die reuse kompetisie, hoe lyk die vis vandag? Is dit maar 'n moeilike situasie? Ek sou sê elke dag is visvangdag, elke dag is nie vangdag nie. Is 'n bietjie 'n moeilike dag vir vandag vir party manne. Is 'n geluksgodin met hulle. Die ander sukkel, maar as jy by hulle kom, wat die mooiste van alles is, daar's 'n glimlag op al hierdie gesigte. Nie een het vir my gesê moedeloos nie. Hulle sê dis beter as om 'n dag in die tuin te spandeer. Ja, sy. Dankie, Oom Snorre. Hoorie, maar dit lyk my jy het 'n lang stappie nog om die penne te gaan insa. So geniet die dag en baie dankie vir die inisiatief om hierdie dinge te reël, hoor. En baie baie dankie vir al julle moeite en harde werk. Ons waardeer dit. Dankie, man. Dankie, man. Robbie, ek hoor jy het al een vis in die net en julle spannetjie is diep. Dis korrek. Met ander woorde, lekker diep grawe. Dis hy, ja. Daar is hy, man. Maar dit help ons nie veel vandag nie, want lyk vir my al my spanmaats doen nie baie goed nie. O, gatas. As jy nie kan regtig ver gooi vandag en kry jy nie vis nie. So ons sal maar vasbyt, moontlik kom hulle nog kant toe, jy. Daar is hy. Ag, ons hoop so voor 3 uur Daar's glo so. dat daar iets lekker kan gebeur, Glo man. so, ja. Daar is hy, sterkte, Antonius, Waardeer hoor. dit, dankie. Dankie, man. As hy Hallo Steven, Janet. Hoe lyk die vis? Het daar al lekker vis uitgekom by julle twee? Dit is sleg nie, ons het nog net so lekker. Ek het 5 gekry, sy het een gekry op hierdie stadium. Vis is lekker geloop, hulle is nou bietjie stil. So ons werk nou maar weer bietjie verder om te kyk of ons maar die visse in die gang kan kry. Elfees, goeiemôre. Môre, môre. Wat gaat hier aan? Wat maak jy daar, Elfees? Ek help my meneer Tibert. So bietjie. Om bietjie aas aan te sit. Het julle al vis gevang? Nee, nog nie, maar ek dink ons sal hom vang. Ek dink jy moet nou daai aasie mooi aansit, né? Ja, nee, is waar. Daar is hy, my ouma. Sterkte, Elfees, hoor. Nee, goed, dankie. Piet, hoe lyk dit vir my? Dit is maar 'n bietjie gesukkel vanoggend hier by Bronkhorstspruit. Dis 'n ja, dis maar stillerig. Ek dink as ons die regte kombinasie kry, gaan ons die visse uithaal. Nou ja, ek het nou verby jou gekom, so gewoonlik bring ons altyd geluk. So kom ons hoop van hier af gebeur dan nou iets positief. Nee, ek is seker daar sal. Ek Daar is is hy. seker daar sal. Sterkte vir die dag, man Piet. Selfde, baie dankie. Is JD Steyn. Ek hengel vir Kudu. Maar nou vir hierdie ding is dit nou die potpourri span. Daar is hy. JD, hoe gaan dit met die visvang vandag, jong? Kyk, dis baie moeilik. Die druk op die water is baie. Kyk, hier is oor die 240 hengelaars. So dit gaan moeilik, maar hulle sê aanhou wen. So Daar ons is gaan hy. maar aan. Ons gaan maar aan. Ons probeer ons bes. Kom ons hou Probeer duim die vas. naam omhoog hou. Ja nee, potpourri moet wen. Ja, nee, potpourri moet wen, ja. Dankie, Nee, hulle moet JD. wen, ja. Dankie, maat. Dankie. Sê vir my, waar kom julle aan die pragtige naam potpourri? Man, ons het 'n vriend gehad, of ons het nog steeds 'n vriend, ou Jaco en goeters. Hy was op julle eerste video gewees en goeters en toe hy vir ons die video wys van gelukkig was ou Jaco hierso van Kudu Hengelklub om te skep en toe besluit ons nee, kykie, vandag is nie die ideale geleentheid om potpourri hengelaars te wees. Hey man, baie dankie, sê vir ou Jaco, hy's 'n ster, hoor. Ons sal so maak. Sê sommer vir hom groete ook, hoor. Ons sal so maak. Dankie, sterkte vir julle twee, hoor. Dankie, hoor. Het was 'n moeilike dag geweest, maar vanoggend het ons so 3 agter mekaar gekry. Maar nie baie groot nie, so 'n halwe kilo na 'n kilo, kilo en 'n half toe. Maar dit is nie 'n maklike dag nie. Gaan dit met die hengel vandag hier, ou maat? Gaan eintlik baie moeilik vandag met die hengel. Is Vis dit? is bitter ver. Is hulle baie ver. Baie Dit ver. lyk vir my as ek so met die mense praat, Dit gaan dan klink dit vir my die ouens moet maar lekker gooi om daarby te lekker gooi kom. om daar te kom, ja. Het jy enigiets al in die net of Een byt, een verloor en dit was dat. Jo, Nou, want die vis is maar min. 1 1 1 1. in hierdie, ek sien hier's baie slyk in die water. Dis Vanaf die oggend het opgekom het. Van die son begin braai, nou begin die slyk opkom. nou begin die slyk opkom. Ai man, dis jammer. Ons praat met Tinus en Henk. Henk, waarmee het jy hierdie ouetjie aangetree? Met wurms. Pragtig man. Jy sê ek moet sê ons sluip hier teen die oewer af, maar niemand vang vis nie. Dis net 'n klomp gemors en ek sien op julle lyne was ook ongelooflik baie watergras. Julle sukkel seker vandag kwaai daarmee, né? Ja, jy moet net lank wag. Lank wag en geduldig wees, Baie né? geduldig wees, ja. Nou hoor jy ek gaan hy iets beteken vandag hierdie Vandag ouetjie? beteken hy niks nie, maar vir my beteken dit baie. Daar sy man. Pragtig ouens, hoor. Nou ja mense, die naam Ultimate Anglers behoort net aan een ou en dit is die legendariese Sarel Boshoff. Maar ek weet nie, vandag lyk dit vir my nie so legendaries nie. Ek sien nie nette nie. Ek sien 'n bestok. Ek sien wat gaan aan? Sarel? Daai is my net daarom in die water en nou ek wil net die bes kom vang want ons is honger. Kyk of ons nie jou besie kan kry en dan eet ons daarom iets later vandag. Hoor jy so Sarel, maar dit lyk vir my baie moeilik hier by die dam, hè? Ja, hierdie dam is op pad om in die somer regtig onhengelbaar te gaan wees. Ja, ek wil sommer net so met die kamera net so bietjie in die water inwys. Joh. Ek het nou gewys waar 'n vis uitkom, 'n babertjie uitkom, maar hoor hierso. Sarel, dit maak dit darm maar soos jy sê vir die somer gaan dit 'n taamlike tamaletjie begin raak, né? Ons as pen self is al klaar 6 vol. Fantasties. 6 vol. Die res van die span is almal in. Dis maar net om die swaarste vis nou te kry vir die dag. Fantasties man. Potpourri prys. Daar sy man. Sterkte vir julle. Dankie. Nou terwyl ons so op die Gobais is vir die twee manne van die hengel potpourri. Jaco hulle wragties waar daar stap sy stok. Wat sê jy van vandag my ou vriend? Nee, dis maar stil by ons. Die visse byt nie juist nie. Hengel julle diep? Ja, ons gaan diep, maar ek dink die visse is net nie hier rond nie. Ja, hande nie so, ek kan nie voel nie. Nou ja, Donnie, ek sien jy het nou net toe ons hier land is jy aan met 'n lekker karpie, maar die watergras en goed lyk dit vir my. Sjoe, hy pla. Hy pla lekker, né? Hengel julle diep, Donald? Ja, so diep as wat ons kan. Hoorie maar, ek moet sê ek zoom so 'n bietjie in op jou kas. Dit lyk daar maar netjies skoon daar binne. Dit lyk vir my omtrent of jy nie werk aan die kas nie, so netjies is hy. Ja, nee, ek kan nie hengel met 'n vuil kas nie. Sy skoon is, voel ek sommer reg. Daar is hy man, pragtig. Hoorie Gert, maar baie sterkte. Dankie. En ons sien 3 uur en ons hoop daar het 'n lekker ou groote gebyt, hoor. Baie dankie jong. Dankie man. Goed gaan. Sommer so op sy eie is die kolletjie 'n fantastiese voer. George, hoe gaan dit met jou hier by die dam vandag? Jong, die slyk plaas so bietjie, maar ons karring aan. Ons vang so 'n paar vissies, maar almal jong vis. Ons sukkel nog om bietjie groter vis te kry. Maar ek glo die game hou eers 3 uur op. So ja. Ons hier by Niels en Hannetjie van Vuren. Hoor hierso, dit lyk vir my hier is 'n gesukkel. Die vis kom uit, maar dit lyk vir my oralste koek en kraai alles met hierdie klomp sluik en goed in die water. Is dit 'n moeilike dag vandag? Dit is moeilik. Verskriklik moeilik. Vanoggend vroeg afgebreek, vis verloor, stroppe verloor, hoeke gebreek, maar ons het aangehou. Daar sê en hier is daar is die resultaat. Daar is die vis in die net en dit maak dit nou weer die moeite werd, né? Absoluut, absoluut. Hoorie, ons is hier by die Mac Pack, Mac Dips, Mac Engineering, Mac Wors, Mac Buns, oom Mac hier. Hierso, hier is my favorite. Halfpad en dit is my kossie en joune natuurlik ook om verder hierdie pad aan te pak met die hengelaars wat so ongelooflik swaar kry langs Bronkhorstspruit. Dankie oom Ek. Daggafontein 8.235. 1 5 4 4 5. So ver voor. Ja, wel dan. 115.445. Sover in die eerste plek. Die COC. Maar kom lappies, lag bietjie man.